Ongesonde kompetisie. Matteus 25 vers 21 sê: Die eienaar het vir hom gesê: "Mooi so, goeie en getroue slaaf, oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Deel in jou eienaar se vreugde." In die werksomgewing is daar dikwels moeilike verhoudings, allerlei politiek en ongesonde kompetisie. Hoe moet kinders van God dit hanteer? Ons kan begin deur te sê dat Christene die volste reg het om op te staan vir wat reg is, vir hulle self en vir die Here. Ja, ons mag en ons moet. Onthou, sagmoedigheid is nie om geboelie te word nie. Sagmoedigheid is hoe ons boelies hanteer, vriendelik maar ferm. Wees dus maar sterker op kantoor, solank jy dit reg doen en in liefde. Mag kinders van die Here kompeteer om vooruit te gaan? Natuurlik. In Jesus se gelykenis is dit die goeie werker wat bevordering ontvang. Kompeteer egter op 'n gesonde manier, deur jou harde werk, integriteit en verantwoordelikheid. As ander op agteraf maniere bevordering wil ontvang, daal ons nie ook tot hulle vlak nie. Fokus daarop om die beste kandidaat te wees en vertrou die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek vertrou U vir my werk en my loopbaan. Ek weier om my waardes prys te gee om in die wêreld opgang te maak. Help my eerder om 'n goeie en getroue werker te wees, sodat ek daarvoor my werk, my integriteit en my potensiaal erkenning sal ontvang. Amen. Die Here seën jou.